Hi baie welkom by ons bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuier tot hy kom. En hierdie week kyk ons na les 10 om terug te gaan vir 4 tot 10 Maart. Ons gehete teksvers vir hierdie week is Openbaring 14 vers 13 en dit lees: En ek het 'n stem uit die hemel aan my hoor sê: Skryf Salig is van nou af die dode wat in die Here sterwe, ja, sê die Gees, sodat hulle kan rus van hul arbeid en hul werke volg met hulle. Openbaring 14 vers 13. Ek lees weer. En ek het 'n stem uit die hemel aan my hoor sê, "Skryf: Salig is van nou af die dode wat in die Here sterwe, ja, sê die Gees, sodat hulle kan rus van hul arbeid en hulle werke volg met hulle." Openbaring 14 vers 13. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir nou gevoorregd ons het om hierdie lesies saam te bespreek. Gee ons asseblief insig oor in vandag se les dat ons sal weet wat U wil is vir ons. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Albei baie welkom op so 'n preekening vir vandag se les. Ons is by Dinsdag 7 Maart begin by persoonlike behoeftes. In die Ou Testamentiese tye was die kinders van Israel boere en skaapwagters geweest. So baie van God se beloofde seënlinge was met woorde beskryf wat gewoonlik in 'n plaasomgewing gebruik word. Soos Spreuke 3 vers 9 en 10 waar God sê dat as ons in ons finansies getrou aan God gaan wees, dat hy ons skure vol sal word van oorvloed, Spreuke 3 vers 10. Nou natuurlik die meeste van ons het nie vandag skure nie. So daarom moet ons hierdie belofte verstaan in die konteks dat God ons werk of ons besigheid sal seën wanneer ons hom volg en hom gehoorsaam is. Die les vra ons om kyk na Spreuke 27 vers 23 tot 27 en dan vra dit hoe sou jy die skrifgedeelte geen noukedig ag op die voorkoms van jou skape vir Christene wat vandag leef interpreteer. Ons nou Spreuke in 27 vanaf vers 23 lees: Geen noukedig ag op die voorkoms van jou skape, rig jou aandag op die troppe vee. Want 'n kat is nie vir ewig nie of sal 'n kroon wees van geslag tot geslag as die gras verdroog en die jong gras verskyn en die bossies van die berge bymekaar gemaak word dan is daar lammers vir jou kleding en bokke as 'n koopprys vir grond en geloeë bokmelk as voeding vir jou huis en as lewensonderhoud vir jou diensmeisies. Die Bybel waarsku die rykers baie daarteenoor om nie die armes te vertrap nie om nie gulsig met hulle rykdom te wees nie maar om ryk te wees of rykdom te verwerf word nie deur die skrif verdoem nie maar natuurlik om hierdie rykdom deur oneerlikheid te bekom of deur om ander te onderdruk dit word verbied nou hierdie skrifgedeelte in Spreuke wat ons nou gelees het dui aan dat ons ywerig en fliks moet wees in ons finansiële sake dat ons genoeg vir onsself in ons gesin moet hê soos wat Spreuke 27:27 sê en genoeg bokmelk as voeding vir jou huis en as lewensonderhoud vir jou diensmeisies. Hoe kan ons hierdie vers in ons tyd bewoord? Ons kan sê: Hersien jou finansiële state. Kyk na wat jou skuld is. Gedurende jou beroepsjare Kyk na jou testament, jou ander dokumente. Jou teenswoorde gebaat is. Gaan alles na en bring alles op datum wat nodig het om op datum gebring te word. 'n Testament en trust dokumentasie moet vroeg in die behoeftebeplanningproses opgestel word. Want daar kan untydige sterfte plaasvind of dalk wees gesondheidsredes nie meer in staat wees om besluite te neem nie. Wat dan met jou bates gaan gebeur nie? Die gedagte is om vooruit te beplan vir wat met jou besittings moet gebeur wanneer jy nie meer daar is nie. Goeie rentmeesterskap oor wat God ons mee geseën het, gaan nie net oor wat ons het en wat ons daarmee doen wanneer ons lewe nie, maar ook wat daarmee gaan gebeur nadat ons nie meer daar is nie. As die Here nie gaan terugkom terwyl ons nog lewe nie, beteken dit dat ons eendag sal sterf. En wat gaan dan met ons materiële besittings gebeur? Of dit nou bietjie en of dit nou baie is. Daarom is dit belangrik om nou voorsiening te maak dat dit waarmee ons geseën word, tot seën van ander sal wees en bevordering van God se werk. Die vraag aan die einde van die dag, Halspreuke 27 vers 24 aan wat sê: "Want 'n skat is nie vir ewig nie." En dan word die vraag gevra: Waarom is dit belangrik om hierdie gedagte voor o te hou. Wel wanger dit sê want 'n skat is nie vir ewig nie. Praat natuurlik van die skatte hier op aarde. En dis 'n baie baie belangrike gedagte hierdie om voor o te hou soos wat Jesus sê. Matteus 6 vers 20 en ek sluit u mee af. Maar maak vir julle skatte bymekaar in die hemel waar geen mot of roes verniel nie en waar diewe nie inbreek en steel nie. Kom ons bid gewe so Vader die tyd wat U vir ons gegee het hier op aarde is so kort en gaan so vinnig verby. Maar Here dat U seën ons despuite daarvan met soveel seëninge meer as wat ons baie keer in ons leeftyd kan bestee. Daarom Vader het ons die voorreg om dit wat oor is, dit waarby U ons geseën het, ons ander daarmee kan seën die dag as ons nie meer hier is nie. Maar nog meer belangrik Here dat ons u werk kan bevorder hier op aarde. Dankie om ons se Here vir hierdie groot voorreg. Ons sal tyd tot elkeen van ons se harte spreek dat ons nou reeds voorbereiding daarvoor swa maak. Want ons ken nie wat die volgende minuut gaan gebeur nie. Maar ons lewens is in u hande. En ons bidte Here asseblief om ons te help om vroegtydig te beplan. Ek bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Baie dankie almal. Ons is aangeskakel vir vandag se les tot volgende keer kort reg gesien